Wat Wat lag jy? Hoorie, hoe netjies lyk ons met Hè? ons verseker truitjies, hè? Ek gaan dit nou die heeltyd dra. Nee, ek ook. Vandat hulle dit vir ons gegee het, het ek dit nog nie uitgetrek nie en dis nou al 'n week. Ja, maar dit is mos 'n slaaphemp. Dis Ek 'n het in myne slaaphemp. geslaap. Ek het al gaan touch rugby speel en die ding, action cricket gaan speel. So as ietsie stink, dit is ek, hoor? Ja. Hammy, hoe gaan met jou? Dit gaan regtig baie baie goed met my, Rikus. Opgehou wat? Opgehou wat? Nee, weer begin. Ek het vir 2 weke ophou drink. Dis hoekom ek so goed lyk. En toe het ek gerelapse by 'n partytjie. Relapse. Relapse, toe het ek weer gedrink. So ons gaan jou wanneer ek gaan jou maar moet inboek dan. Ja, ek dink jy gaan moet. Daar harties het 'n plek. Nee, die beste plek vir dit is hier by my. Regtig. Kom net hier by my vir 2 weke. Ek sal jou Al kan ons lekker saam drink. Ek en Lisa sluit jou. Ek en Lisa sê jou aan 'n kamer toemaak en ons sal vir jou uitsorg. Jy gaan vir my moet vasbind, hoor, want ja, dit is nie maklik nie. Ek besef daai drinkding is maar in die wessels geen, jong. Maar okay, ons is nie hier om te praat oor my drankprobleem nie. Laat ek net gou 'n slukkie van my whisky Hoor vat. jy vat dan jou familie nou lelik in die gesig. Sê Dis 'n jammer. grappie, ma. My ma is 'n Smith. Hulle het niks gedrink daai tyd nie. Ja, Maar ek meen jou ma is ook, sy's nou al wat 'n jaar skoon ook, né? Ja, sy's nou 'n jaar skoon. Sy het rook Joke. en drink. Joke tannie. Ja, sy het vir lank dag Tannie al gerook. Angeline. Hoor jy, Hammy, sê gou vir my, het jy al jy as akteur? Ja. Kyk, ek was gesoute Ek akteur. is 'n gesoute akteur, ja. Het jy al ooit in 'n pornografiese seks scene wat gespeel of deelgeneem? Nee, so nie pornografie self nie. Ek het nie ingekom nie. Ek het gaan audisie vir dit, maar ek was al as akteur in 'n seksscene en glo dit of nie, dit het live gebeur, regstreeks op 'n verhoog. Facebook Live. Nee, O, okay, ja. nee, op 'n verhoog. O, is voor 'n audience. Voor 'n audience, daar was 8000 mense met 9 shows wat ons gedoen het. O, ek was by. Jy was by. Jy onthou, was sorry, by. ja. In Afrikaans is groot. Ek praat nou van 'n goeie 3, 4 jaar terug. Het ons 'n scene gehad, 'n komedie skets op die verhoog en daar was ek toevallig in 'n seksscene wat nie beplan was nie. En die vrou wat in daai seksscene saam met my was en ek het actually baie verlief geraak op haar. Ja, sy kan jou actually bietjie meer vertel. Dit is hierdie dame wat hier sit. Dames en here, die dogter van Frik de Pre, Bibi de Pre. Welkom. Baie dankie guys, baie dankie guys. Hallo Bibi. Hoe gaan dit met jou? Goed en julle kerels? Daar is Frik is jou pa, nee, ekskuus. Ja, ek dink so. Ek kom van Benoni af, so ek weet nie. Nee, se pees, dis nie die Frik wat rugby gespeel het, dis Frikadel de Pre. Ja, Dit klink reg. Ja. Frikadel de Pre Hoorie? is mos jou pa. Hoe flippend maar het jy geword? In sekere sirkels noem hulle my Tamara. Toe ek hier inkom, toe sê Hammy vir my Demi Lemeer. Regtig? Ja. Bibi, maar jy lyk flippend Ag, goed, stop hoor. it, guys. Nou moet ons sit in wil jy hierdie interview. Nee, maar wil jy bietjie omdraai vir mense wys? Dit sal nou Maar nee, opstaan en draai jy. Nee, ek is baie gemaklik. Paradeer. Wil jy gou paradeer Nee, hierso dat dankie. ons vir die mense Nee. wys? Ek sing nie meer opera nie. Want ek is nou maar Bibi, maar hoeveel gewig het jy afgeskop? 28 kilos. What? Baie dankie. Flippend trots op jou. Baie dankie. Want jy het heeltemal ophou drink ook. Ek dink dis een van die redes. Ja man, dis nou net 2 weke. O ja, maar dit is Maar Ja, maar dit maak 'n groot verskil guys, want jy kan nie drink en gewig verloor nie. Maar jy's nogal vir my 'n bewys dat mens hoef nie te drink om snaaks te wees nie. Verstaan Dankie. jy? Dit Want ek het nou help. ge-worry toe jy hier aankom vanoggend, dog ek, ag, gaan sy nog snaaks wees? Sy drink nie meer nie en sy het maar geword. Maar jy is nog steeds snaaks. Wel, dit is die heilige waarheid daai wat jy sê, want drank is soos vir 'n komediant soos Q20. Ja, Verstaan dis jy? reg. Ja, Dit maak dit makliker. Ek hoor Ek jou. sukkel so bietjie op die oomblik, maar dit kom maar van binne af. Kry jy nou stage fright? So bietjie, ek kry so bewe in die been, so Andrei Swarts beentjie. Vat gou 'n slukkie van jou verseker beker, dan proe jy gou wat het Dankie. ons vir jou daar ingegooi. So jy mag nog nie nou sê wat dit is nie, maar ons verras elke gas met 'n verseker beker en ja. Raai gou wat Kyk daai oë. ek het vir jou nuus, My lewerliggie. jy het nou net die eerste keer gedrink in 2 weke. Die goeie invloed. Relapse, Wat soos wat ons jy op jou- nou ja. soos Britney geroep het. Ja, Ja. daar sy. Myne is am skoon. Myne is nie. Wat is dit? Woe! Is dit lekker? Was dit lekker? Bibi, ons gaan vir hom heeltemal terugvat, né? Nee? Want daar is nou mense daar buite wat miskien nie vir Bibi ken soos wat ons nou soos wat ons vir Bibi ken nie. En jy is regtig, ek beloof, ek dink ek wil so ver, jy is die snaakste mens wat ek ken. Vir my. Baie dankie guys. Vir ons. Jy's regtig. Jy is die snaakste mens vir my. Ons sukkel om saam te werk want ons neek elke shot op. Even dan as ek en hy nie lag nie, haar rukkie kameraman. Dan moet ons anyway wees. Hoor jy, en ek en jy het begin met Frans en Martha. Frans en Martha. Yeah. Frans. Dit was my gunsteling werk wat ek nog ooit in my hele lewe gedoen het. Well, dit was lekker and you're welcome. Nee, dit was want Bibi het my gebel. Sy bel my dag. Sy sê sy het hierdie twee karakters in gedagte. Frans en Martha. Karlien het jou actually gevra, Yes, né? onthou jy? Ek onthou. Ja. Karlien het jou gevra om sketse vir haar te skryf en jy kom op met die twee karakters, Frans en Martha, en sy sê maar ons gaan 'n bietjie ouer karakters wees. Ons kan 'n foto actually van 'n Lekker Frans en poeier in die Martha. hare, ja. En ons is daar by Karlien se huis en for some reason to connect daai twee karakters net met mekaar. Sy is En toe word ons volksbesit. Nee, Ja. ons het daar was 'n album Volksbesit. Ja. Wat ons toe moes gemaak het hier en dit was en toe raak die twee karakters gaan toe Afrikaans is groot toe ook. Mm. Yes. Dit was comedy sketse wat ons daar gedoen het en dis waar ek en jy die eerste keer eintlik connected met Frans en Martha. Maar ek kan nie die seks scene onthou waarvan jy praat nie. Nee, ek gaan jou Ry uit. Nee, I'm gonna refresh your mind. Jy was letterlik Ek het nog deel vir jou daarvan, gesê ja. gee jy Frans se soene, maar dit was die naaste wat ek aan action gekom het. Bibi. Kan jy nie onthou ons seks scene wat op die stage val jy voor? Maar dit was nie ek en jy nie, hy was ook betrokke. Dit was 'n threesome. Ek was die instigator. So wat het gebeur daar, Bibi? Hoekom kwalifiseer dit as 'n seks scene? Ek wil net die prentjie skep. Dit is 'n live vertoning voor 9000 mense vir 9 aande. En dan moet ek val op die einde van die liedjie. En dan gaan die ligte af sodat mense die verhoog kan ruil, die props kan ruil en ons kan afkom. As hy lig afgegaan het, het een van die twee van julle, ek weet nie hoe om dit mooi te sê nie. Ja, shucks, ek weet ook nie hoe om dit te sê laat hoe dit. Ja, wat het ons gedoen? Hoe gaan dit uitkom nou nie? 'n Vinger in my hol gedruk, O, nee, dit was 'n lepel. asof ek 'n handpuppet is. Sê moenie hol sê nie, sê ballonknoop. Ja. Wag, ons gaan weer. Toe het een van die twee van julle 'n vinger of 'n lepel Nee, of 'n spaan. Dit was 'n lepel en 'n eier, dink ek. Dit of so. was die eier het ons het nie die eier gekry weer nie. Hoorie, maar jy kan 'n eier in my hol kook. Ja, maar kort daarna het jy eier gelê. Ja, ek onthou. Ek het 'n eier gelê. Ja, toe voel ek iets. Toe voel ek soos 'n puppet. Hoor jy, ons is hier eintlik om verskoning te vra, hoor. Kyk, Nee, maar dit was net reg nie. Publicly. Een, dit was nie 'n grappie en ons het nie regtig nie. Dit was net speel, onthou jy? Dit was vir my moeilik om my gesig stagnant te hou. Ja, panto. Panto. Dis ons Afrikaans vir panface. Baie dankie. Pangesig. Onthou julle in daai hoorie, onthou julle in daai selle scene? Ek dink dit is die selle scene, moes ons bokdrol spoeg. Was dit daai? Ja, en toe sit julle Tabasco op van hulle se whispers. Ons het whispers gespoeg. Was dit jy? Iemand het wie het almal drokbol. Drokbol. Ek, jy Christel, Demi. Demi se in Tabasco. Iemand, ek kan nie onthou nie, dan sit die eerste ry mense en dan spoeg jy hop hy so een keer op die verhoog en ek onthou die een aan toe hop hy mooi en toe hop hy so mooi hier op die tannie. Maar dit was nie ek nie. En haar kloof af. Dis dieselfde scene waar Demi in haar broek geskuit het. Yes. Ja, waar jy met die airspray in die toiletrol rondhardloop. En sy het regtig in haar broek geskuit. Dit was lekker om haar bietjie mens te sien. Ja. Bibi, maar jy het nou ook 'n ding gedoen. Jy moes eintlik net daai krokodilrol gedoen het. Ja, so ek het op National Geographic gekyk tydens daai Afrikaans is groot van 'n krokodil as hy hap, dan draai hy, dan ruk hy die prooi se nek af. Toe dink ek, as een van julle dan nou weer 'n eierspaan of 'n houtlepel of 'n duim sal druk, gaan ek Draai en ruk. Krokodil. Dat ek hy gewriggie afruk. Hy gewriggie Krokodil. afruk. Dan lyk ek so. Het ek hierdie middelvingertjie. Jy het dit gedoen. Wat praat jy? Ek het hierdie middel. Sorry man, kan ek my middelvinger terugkry? Nee, ek kan daai hom in die eier hou. Ek wil terug heeltemal na skool daar, né? Jy kom ons van Benoxburg Park af. Ja, So Rikus, dis in die middel. Benoni, Boksburg en Kempton. Ja, daai driehoekie. Hoe is dit daai? Toe roep ek om Benoxburg Park. Benoxburg Park. En as hulle my vra waar is dit, dan sê ek Oos. Oos. En wat sê aan die ene Boksburg? Nigel en Brakpan. Boknaaipan. Ja, maar ek het nie daar gewoon nie. Ja. Ek het nie daar gebly nie. Ja. Jy het 'n boyfriend gehad wat daar gebly het. Ja, sy naam was Bok geweest mos. Van Blerk. Ek onthou hom. Ja. Daai lang ou. Ja, daai lang ou. Boknaai Park af. Maar Beeps, so jy was daar op skool geweest, né? Jy het daar groot geword. En daai entertainment was nog altyd in jou bloed. Het nog altyd, vandat ek klein was. Jy weet daar waar jy uit die kleuterskool uit graduate, dan vra hulle, wat wil jy eendag word as jy nou groot is? Dan sê almal nou, 'n dokter of 'n brandweerman of 'n polisieman. Ek het gesê 'n rockstar. Nee. Ja, 'n ander vriendin van my het gesê sy wil 'n mamma wees en dit het baie vroeg gebeur. Dit het op 14 toe sy toe word het waar. Ja, dit is in die kleuterskool is daar nooit weer gesien. Ja, jy het altyd gesê ek wil, wat het jy gesê? 'n Rockstar. Rockstar of 'n krokodil. Nee, ek het altyd geweet ek het dit in my. Ja, jy het na Afrikaans groot as jy nader aan 'n krokodil as aan 'n rockstar. Ek gaan dit doen. Maar hoekom rockstar, kom jy uit 'n familie wat ook glad nie musikaal is? Ek dink ek is aangeneem. Ek honestly. Ja, die krulhare, ek is die swart skaap. Nee, ek is nou maar die weird ene. Almal het day jobs en ek is die ou gypsy. Maar Beeps, want jy is 'n komediant. Jy is maar die sangtalent. Is dit nog altyd? Daai is my eerste liefde. Heer, want jy kan sing. Daai is my eerste liefde. Dankie. Ek wil wonder of mense besef hoe sing jy. Hulle doen nie. Wel, jy tree nou baie op. Ek het gesien, maar ek bedoel, ek dink nie, ja, mens moet jou goed daar buite laat die mense hoor. Maar jy het nou saam met Fat Man ook 'n song in Januarie. Wat sy naam? Papreen. Papreen, gaan kyk. Maar daar sê jy nou mee vocals af. Ek doen die harmony wat lekker lê, is lekker vir my stem. So dit is 'n bietjie van 'n show off. Nee, maar as jy nou regtig sing. Dis nie 'n ballade nie, ja. Corlia vibes. Ja. Dan sal die mense nou lekker. Want Bibi kan. Sy het daai talent, daai sang. Ja, baie mense noem my Borlia Quota. Borlia Quota. Want ek is die quota speler in die. Jy is die Corlia wat jy op Temu bestel. Die Corlia van Wish. Die arme man se Corlia. Ja. Nee man, jy sing unbelievable. Die eerste keer wat ek jou regtig gehoor sing het, onthou ons het saam opgetree. Ja. Was dit nie by ek dink ek moes vir jou open iewers in vereniging. Ja. En toe kom ek haar aan, toe ken ek haar mos nou. Ja. Maar ook van, ek het haar nou nie lank geken en toe hoor ek, nee maar hel, wie sing hier toe ek uit die kar klim. Toe dog hy dis 'n CD wat speel. Jy was nog saam, ekskuus, die wat Elisa City. Hoor jy, sy is Effie daar ons gas ook hoor, maar sy check die ding nog uit, sy's bietjie bang, sê sy, en ek verstaan nie hoekom nie. Nee, jy moet nie bang wees nie, Niggie. Maar sorry man, mag jy hier binne sit? Sorry, dit is ja, security. Baby, maar wie hoe is jy vir my? Jy's 'n hidden gem eintlik, want jy tik regtig. Maar is nie ek wat wegkruip nie. O, dis is nie, ek hoor jou, ja. Ja, die mense kry nie vatplek hier nie. Ek weet nie hoekom sukkel hulle so nie. Maar Beeps, dit voel vir my met die talent wat jy het, sangtalent gewys. Jy is op stage, die mense kan letterlik nie ophou lag nie. Ek en jy het nou al 'n paar keer, ons het saam ge-MC al. Jy is die snaakste mens, jy's 'n hidden gem. En hopelik na Twak Praat, want ek meen 2.4 miljoen mense in 'n dag kry ons views, né, Rikus? Dit hang af wie op. Is jy nou besig om 'n komediant te wees? Ja. Maar Beeps, ek sê nou vir jou, en dis vir my net, jy's op daai borderline van, jy gaan een of ander tyd, want jy is nou klaar in die bedryf, en jy sing en al daai goed, maar voet in die deur, ja. Ek weet vir 'n feit, jy gaan ontplof een of ander tyd. Jy gaan dit maak een of ander tyd. Was dit 'n vet joke? Want ek lag nie meer vir vet jokes nie, want ek's groter as dit. Jy is groter. Ag, asseblief. Nee, nie met die 28 kilogram wat jy nou afgeskit het nie. Nee, ag, maar mens kan nie regtig sien as 'n olifant sy handsak neergesit het nie. Gee my 'n oomblik, ek gaan al die gewig verloor. Kyk guys, ek gaan nooit soos Carlien lyk nie. Maar ek wil net afkom tot op 'n plek waar ek my skoene in die middel kan vasmaak. Jy het gesien vet mense se skoene so aan die kant vasmaak. Veters het altyd so wat hulle Kan nie reguit afbuig. Ah, sien, jy gaan so om. Jy moet om die planeet beweeg. Biebs. Maar daar is ek meen, jy was op 'n tyd obviously bietjie groter as wat jy nou is en ek weet ons wil nou nie daaraan raak nie, maar jy moet nou mooi praat. Nee, ek moet nou Nee, mooi julle praat. hoef nie. Nee, Guys, luister gou. ek is iemand wat my hele 166 lyf op 13 music video's gaan skit het. Let's go there. Maar my punt wat ek wil maak en dit ek vat hom weer terug na skool toe, of eintlik dit was universiteit gewees. Jy was in 'n motorongeluk gewees en jy was in 'n koma. Jep. Nee. Vir lank. Daai ken ekkie. Ja. Ja, maar die jaar na skool het ek gaan drama swat by TUT in Pretoria. Ja. En in daai September toe ek in 'n kar ongeluk en dadelik in 'n koma. Wat? En daarna het ek het breinskade opgedoen en toe moes ek life rehab toe gaan en leer loop en praat alles van voor af en toe tel ek 65 kg op. What? Ek het 70 kilos geweeg toe die ongeluk gebeur het. So ek is letterlik What? dubbel my size gewees en toe moes ek dit uitfigure en toe kom hierdie funny girl deur. En dit is wat dit is my gemaak het sover. What? Maar Ek het nie eens geweet daarvan nie. Ja, en my koma, hoe lank was jy in 'n koma gewees? Dit was 'n moerse ongeluk, weet ek. Jy het my al vertel van dit. Dit was baie rof op my familie so erg. Onthou, ek was in 'n koma. Ek kan dit nie onthou nie. Ja, jy het gelewe, jy het tyd in jou lewe gehad. Ek het gelewe. Op die masjiene. Op die masjiene. Ja. Ja. Heerlikheid. Ja, maar ek meen vertel net gou deur die ongeluk. Ek meen wat het gebeur? Wat Ek het in Pretoria geswat en ons het die aand uitgegaan en op pad uit toe stop ek by die rooi lig en toe hy groen gaan toe ry ek sonder om te kyk en 'n oom het die lig probeer vang en toe slaat hy my met 'n ou Mercedes en ek het 'n Cherry QQ gery. Ja, daai Mercedes is hard. Dit was soos 'n tank teen 'n leë blikkie. Ja, die kar het 11 keer gerol. Dit van die kant af, het jy van die kant af geslaan? Yes, so getibang. Ja. En ja, net jy in die kar gewees? Nee, ek het 'n vriendin in die kar gehad. Sy het haar bek en been gebreek. Ek weet nie regtig wat dit behels nie, maar sy was 'n danser. Ons het saam, jy weet, ek het in drama geswat en sy het musical theater geswat. Ja. Maar sy het 100% recover. Ek het nou 'n paar skaars en jy weet die breinskade en so. So bek en been soos ek het verstaan, haar mond en haar been het skade. Ja. So sy het minor injuries. Ja. En sy was nie 'n minor nie, sy was 18. Sy was 18. Ja, so dit was. Hoorie, maar jy sê sy's totaal alright vandag. Sy is 100% fine. En weet jy van die oom wat in die Mercedes gery het? Nee, ek het 'n derde party eis gehad wat 6 jaar gevat het en ek het hom een dag in die hof gesien. O, okay. Maar hy's ook okay. Ja, hy's 100% fine, ja. Sure, maar ja nee. Bibi, maar jou lewe het basies uit verander na dit. Ja, met die my persoonlikheid het ook verander, want daai ek dink mense noem dit post-traumatic stress. Ja. Het 'n bietjie van 'n depressie wat ek nooit gehad het voor die ongeluk nie, het dit by my begin spook. Maar ek fight hom elke dag. Daar's daar wat ek nie uit die bed uit kan kom nie en dan het hy nog steeds 'n effek op jou? Ja, ek is my lont is baie kort. Ja. My familie beleef die change baie meer as ek. Hulle is, daar is 'n groot persoonlikheidsverandering gewees. En ek is eintlik maar bietjie van 'n bipolar in die sin van ek lewe twee lewens. Ek is hierdie verskriklike funny girl en ekstrovert en jy weet gil en lag oop mond en dan is ek ook baie kluisenaar by die huis. Maar jy sien, ek ken, luister nou. Jy moet nie eers alleen voel. Ek ken so baie mense wat regtig so is. En dit baie keer is dit die kunstenaar tipe ding wat dit veroorsaak. Ja, ek dink dit is die ongeluk so erg nie. Ek dink dis my lewe wat so verskriklik loud is en dan wanneer ek my privaatheid het, geniet ek dit. Dis wat ek nou vir jou wil sê is omdat ek dink nie dit daai het iets met die ongeluk. Dis presies wat jy sê. Dis regtig as jy 'n bietjie in die limelight is en jy's op 'n verhoog en die adrenalien en jy kom af, dis mos daai ding. Ja. En dit het baie met dit uit te waai. Jy's nooit so. Ja nee, daar's niks van daai. Daar's nie regtig daai ding nie. Ja. Nee, en ek dink en dis waar die kuier ding ook dink ek inkom, want jy's ook obviously die heeltyd jy sing baie by kuierplekke en jy's altyd om drank. Is dit waartoe jy beweeg? Dis waartoe ek beweeg en dit obviously, daar sy vat 'n slukkie daar van die versekerbeker. En dis weer is net die een oogie wat so maak heeltyd. Wat 'n tweet. Wow, Wilhelmina van wow. Wow. Biebs, maar daai vererger obviously die hele ding is die kuier wat mens ook doen. Ek meen die kuier is nou lekker en jy kom en jy Maar daai Ja, dis volgende die ding. oggend, Ja, dan kry jy daai verantwoordelikheidsaanvalletjies. Ja, nee, ek sê jou. En dan slaap jy heel dag en dan voel jy onverantwoordelik en ondankbaar en lui. So jy het nou 2 weke opgehou vape en gerelapse. Ja, Ek is vandag op 2 weke wat ek ophou drink het. Ja, maar great. En ek voel goed, So guys. Hammy, ek het nou net verduidelik van daai. Hy ken dit, hy is nog heeltyd van geboorte af. Is hy hier? Hy het nog nie daai. So jy moet asseblief Maar waar skop hy in dan? Nee, ek wil nie by wees as dit daai dag gebeur nie. Want onthou jy's op 'n high al vir hoe oud jy? Ek is nou 38. Ek is nou al op 'n high vir 30. Ek tog, dis nou maar net hoe ou is. Nee, ek Jy weet dat- envy dit van jou. En Hoor kan jy? ek jou 'n kompliment gee? Jy is altyd dieselfde. Altyd. Jy is die mees konstante, Konstantste, jy is konstant. konstabel. Konstabel. Jy is konstant konstabel. Dankie baby. Kom ons noem dit stable. Ja. Dankie, Dis mos daai baby. kuierplek Dis 'n in plesier. Nelspruit. Ja. Ek En bedoel maar hoe dit. hou jy van daai ou wat Ek so love daai konstant- ou. Dat jy is vir my die snaakste mens. Ja. Kan ek net gou vir jou sê Juanita se man Doopie. Ja. Praat mos so plat Namibies. Praat En hy so. sê vir my, Bibi, jy is seker die snaakste mens wat ek ken. En as hy dit sê, Mens. lewe ek mens, jy is die snaakste mens wat ek ken. Ja, hy Namibiërs, hulle praat so. Ja. Maar Biebs, so ons ken jy nou obviously by backstage, Afrikaans is groot. Almal daar wat in die industrie is, ken jy eintlik maar half van daar af en jy is regtig altyd moerse snaaks. Jy het altyd nuwe sê goed wat jy opbring. Voel dit vir jou partykeer dan as jy in so 'n ding gekom het, laat daar bietjie pressure is, laat mens moet nou elke keer so half snaaks wees, want Dit maar is. nee, voel dit vir jou partykeer shit, jy Soos moet vanoggend, ek was nervous oor hierdie ding, want nou wil 'n mens kom met jou beste, maar julle maak my so gemaklik Maar kan ek voel. jou iets sê? Ek wil nou nie myself in die maar julle twee veral comedy kom baie natuurlik. Lief vir jou. Ek meen jy staan mos nie die dag op en jy gaan na 'n golfdag toe sit, ek moet nou snaaks. Dit kom natuurlik. Ja, dit is waar. Ja. Verstaan jy en jy is dieselfde en selfs ek as ek partykeer voel ek oh, nee, lus vir die golfdag, maar ek dink sodra jy tussen mense kom, dan kom voor ek die dinge uit my oë vee, dan het ons 'n grap of twee al klaar gemaak. Verstaan dit? Dit is nie, jy hoef nie, wat gaan ek nou volgende sê? En dis presies wat jy ook is, Bibi. Die goed kom regtig net vir jou natuurlik. En ek sweer nou vir jou, dit is, want comedy dink ek is ek wil nie sê dit dis of in jou of dit is nie in jou nie. Ja, ek stem. Dit is daar. En Jy's regtig gebore met dit om ergens 'n Het gaan nou ook nog jy wil 'n windbreek sien ek hoe hulle voetjie. Ek het nog altyd geweet hier is 'n koneksie tussen Want ek en mekaar. Lisa lyk presies dieselfde. Ek is net bietjie langer. Jy's klein bietjie langer. Jy's As ek reg. Ons is En jy het jou hare gekleur. En weet wat gaan ons doen? Ons gaan nou na die tyd 'n mooi foto neem gou, dan sit ons mekaar. Dat ons net kan sien. Dat die Ek kan mense julle baie sien, keer. Ek en Lisa is so. Ek jy kan julle Maar nie uit julle- mekaar Ek is die uitkry nie. lang vinger. Julle twee lyk vir my baie na mekaar, veral jy. Maak dit sin. Veral jy. Maak dit sin. Hoor. Ja. Okay. Ek het my hare spesiaal gekrul gedra vandag sodat Hammy my kan weer kies. Nee, ek Want kies sy jou, vrou het luister sulke krulhare. Ja. Hy het 'n tipe. Die Hy het 'n leeu van tipe. Lepelale. Ek kies jou bo enige vrou daar buite. Baie Bo, ek Maar meen- dis nie my verjaardag. Wat kry ek altyd op my verjaardag nou vir jou? Mag jy dit sê nie? Asseblief moenie. My ouma gaan hierdie kyk. Biebs, maar om terug te kom by comedy en jy skryf ook self, né? Wat mense nie weet nie, baie Jy moet. Comedy kan iemand vir jou 'n funny line skryf, maar comedy gaan oor delivery. So dit, Presies. as jy self skryf, sit hy net lekkerder. En ek dink dis wat julle uniek maak en dieselfde met hom laas jaar toe hy nou MC was. Fantastiese job. Wat gedoen. nice is, hy het kind of 'n skrip gekry en toe bel hy my en sê vir my, "Jesus, hy weet dit nie. Dit is nice, maar dit is nie hy nie." Ek sê maar sê vir hulle jy wil jou eie ding skryf en wragtig doen hy dit en die hele skrip het hy toe nou self geskryf. Ja, arme mentjie. Fantastiese werk. Arme mentjie. Ek meen, hy het die hele al die skrips het basies oor haar gegaan. Oor hoe mooi sy is. Maar dis waar en dis Dit is relatable. waar, presies. Elke joke het geland, Hammy. Ek het alles bedoel. Ja. Ja. Maar Biebs, Comedy is een van daai goed die mense Maar sien was jy reg bietjie deur jou. jaloers? Was jy bietjie jaloers? Glad nie. Hoe is dit? Okay. Glad op by nie. Minkies, ek kies Ja. nog steeds vir Bibi, hoor. Ja nee, ek weet waartoe hy huis toe kom. Nee, dis seker. Hy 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 weet gaan saam waar met hulle ek- dans, maar hy gaan saam met my huis toe. Eet by die huis. En hy doen eet. Ek doen nie. Kry jy skaam? Yes. Hy eet by die huis. Okay, Biebs, maar ons moet oor comedy en die skryf ding praat, want dis regtig 'n kuns op sy eie, nee. Skryf en jy kry dit perfek reg van ek dink jy het al lank voor dit het jy geskryf, want die eerste keer wat ek nou eintlik jou talent regtig agtergekom het, was met Karlien se goed. Gaan sit jy in die aande net en jy kry nou 'n taakie. En jy kom die goed outomaties na jou toe. Is dit ou jokes wat jy al voorheen gehoor het? Nee, ek is verskriklik goed met association. So as jy vir my 'n woord gee, dan is my kop soos 'n spinnekop diagram, maar skiet daar 100 ander goed. Ek sê altyd ek's vet, maar ek's vinnig, want as jy enige iets sê, dan kan ek dadelik. Jy kan onmiddellik, jy het nogal, ja. Soos gisteraand het ek ge-MC in die tuine en ek dog is die moot. En ek sê lekker moot tot die dood. En dan tannie daar voor skree, dis tuine. En ek skree, tuine tot die einde. Toe sê hulle soos, oh, sy het ons net geflous. O, dit was 'n grap, ja. En jy het dit nie beplan. Nee. Dit was op die oomblik wat jy dit laat val het, hè? Skiet uit die heup uit. Jy skiet vir my die heup uit. Dis is Anton Goosen, dis doen jare terug 'n konsert. Dis daar by Grand West in die Kaap. Toe sit sy beurt, ons doen vir my hulde blyk en hy kom so uitgestap en hy so, goeienaand Boksburg. Oh, wow. Maar toe daai tyd, toe kom ek agter, hy het dit as prins gedoen. Dit was nou nie O, jy weet, dit was foutjie O, hy het nie, dit 'n beplan voetfout. so. Goeienaand Boksburg. Maar hy maak dit ook nie reg, hy gaan dit aan. Maar Nice. that's the way to go. Ek wou nou vir julle iets gesê het, nou het ek vergeet. Ekskuus, ek het jy nou van jou storie. Nee, jy het Sê nie. Wat doen jy nou? Nou, ek gaan stil bly. Weet wat, kom ons vat elkeen gou 'n slukkie net van ons versekerbeker. Verseker. Ek nou al vir julle sê wat's hier binne, want ek gaan oor 'n halfuur moet. Nee, jy gaan nog nie, en as jy klaar is, gaan ons weer vir jou vol maak, hoor? Dink jy is dit tyd vir nog 'n borg weer? O, ja, alright. Nee, ons het tyd vir, nee, is nie nou tyd vir 'n. Hoe proe hy, Bibi? Nee, ek het daai konkoksie self aan mekaar geslaan, hoor. Ek het hom self aan mekaar geslaan. Nou net gevat. Wat ook al dit is, dit was by Dis-Chem gekoop. So wat is als hier? Sorry Pees, want hierdie dis die mees interessantste ding wat ek nou al gedoen. So dit is 'n tipe van 'n, ek noem hom 'n Vrystaat cocktail. Ja. So alles kom van die Vrystaat af. Vrystaat se Dis-Chem. So dis nie net liquids ook nie. Ek het byvoorbeeld beesmis, Brahman beesmis wat jy fyn maak, Ja, dis Brahman. wat jy ingooi. So hy laat 'n ou se bek so bietjie stink. Maar ek sal vir julle aan die einde sê presies wat het ek alles ingegooi. Maar dis 'n Vrystaat cocktail. Wat ek Is nie sleg nie. Ja. Myne is nie lekker nie. Nee, maar net, ek gaan vir julle nou, moenie worry nie. Daai ding, maar al wat ek gaan sê is ons gaan 'n baie goeie gevoel hê aan die einde van hierdie program. Biebs, jy het nou al in 'n paar musiekvideo's gespeel. Ek het. Liewe Vader, jy het al laat loop in een musiekvideo wat jy regtig unbelievable in was, was Snotty se een musiekvideo. Ja, ek wou nou net sê. Dit was die eerste een. Is dit Drop soos 'n Dispunt? Drop soos 'n Dispunt. Dit was my eerste een. Was dit jou eerste een? En toe van daar af toe wil almal my hê. Almal soek jou toe. Ja. In hulle. Ja, jy's amper soos jy raak toe amper 'n musiekvideo. Wat het toe raak ek nou vir jou besig? So. Kom deur. Maar wat sien was nog vir jou die lekkerste? Wilhelmina van Gesina. Wilhelmina van Pieter Smit. Dit is my favourite een gewees, want hulle het my letterlik gelos om te doen wat ek wil. Die kamera het my gevolg. Yeah. Ek onthou, jy het so 'n bietjie gedrink in die wat se naam. Jy het 'n drankprobleem. Ja, jy het maar net en jouself. ek het regtig gedrink. Het jy regtig gedrink? Dis die lekker ding van 'n musiekvideo. Ou kan eintlik all out gaan. Jy kan. In 'n musiekvideo, né? Want ek dink die mense dink altyd dit is 'n bietjie meer van 'n structure en is uitgesit. Hulle dink seker daar was water in daai gin bottel gewees. Dit was gin. Nee. Dit is waar die lewerliggie ontstaan het. Ja. Ja. Maak hom weer sommer daai oog vir jou. Daar's hy. Ja. Daar's Ek is lief vir jou. Dankie. O ja, ek is lief vir jou. Biebs, maar jou musiekbedryf, jou musiekloopbaan het eintlik nou jy het by Universal. Het jy geteken nou, né? Universal Kids, daai is wat jy kombuise maak. Ja. O, alright. Jy's nou 2 jaar wat jy. Ek is al 2 jaar by hulle. Jy's 2 jaar wat by hulle en die musiek wat jy het, en dis eintlik ook hoekom ek baie keer nie dink, want jy het nou kuiermusiek en die musiek wat jy uitbring is so bietjie maar daai vocal talent, en dit voel altyd vir my ek wil jou eintlik half Soen. So ek wil jou eintlik soen. Dis nie my Voel verjaarsdag. partykeer hulle moet, want jy het 'n baie dieper kant en ek het al van jou, want jy skilder. Jy doen ek beloof vir jou, sy Sal ek vir julle 'n paar fotootjies Nee, stuur? het jy gesien hoe sy vir Dawid geskilder toe hy baba was? Daar en daai foto is hier in die huis, né? Potlood, né? Yes. Yes, dit lyk. En ek dink mense dink altyd Bibi is nou maar net hierdie kuiermense. Jy sing hierdie kuier musiek. Wel, dis nou maar ongelukkig soos dit is. Hoe zeffer, hoe treffer. En 'n lekker sokkie braai treffers twee. Dis nou maar die voet in die deur. Maar een dag, dan gaan ek ook nou bietjie mooi songs sing. Jy skop hierdie in. Is dit? Maar jy doen dieper musiek, né? Ek doen, ek love dit. Onthou, die musiek is my eerste liefde. So ballads en daai goeters is my kos, man. Ja. Nee. En country, ek wil dit so graag. En jy kan, ja. Ek wil dit Nee, so mense graag moet- doen. Kyk, hopelik met die tyd gaan jy sulke goed begin uitbring. Ek dink jy moet. Bino, Ja. ek dink druk haar bietjie daar, want ek dink dis 'n kant wat mense so gaan verbaas en Ja, dis die aap in die mou. Nee. dis vir my die Yes. aap in die mou. En Maar hoe lank gaan jy die aap daar hou? Is die vraag. Jy moet hom Bedoel laat hom te jy moet hom ruim. laat speel, Bibi. Weet julle wat? Gaan ek julle net gou sê. Juanita het vir my bietjie raad gegee en dan luister 'n mens Jy doen. because she's been here, she's been doing this. Queen. Ja. Toe sê sy vir my, Bibi, niemand doen wat jy doen nie. Ry daai golf. Niemand kan doen wat jy doen nie. En weet jy wat, sy het bietjie my oë oopgemaak vir my eie talents. Want ek wil graag in 'n balrok ballade sing soos Corlia. Ja. Maar dit is nie my magic nie. En om mense te maak lag is belangrike werk, guys. Dis belangrike I werk. know. Hierdie wat julle doen. Maar dit bygesê, jy het daai ander talent. Jy het daai dieper Bibi wie jy is en ek ken nou daai Bibi. Jy weet ek het al die kere wat ons saam wakker geword het die oggend en ek is baie dieper as wat mens sing dink. ek vir Nee, hom maar van uit die shower. wat ek nou ook bedoel, wat ek eintlik, wie hoe sien ek jou? Country. Dis wat ek bedoel. Oh, So met ander woorde, sweet spot vir my vocal. jy hoef nie opera of ballades nou te gaan sing om af te kan show met jou stem nie, maar met country kan jy. Yes. Verstaan jy my punt? Daar's 'n middeweg wat jy nog steeds gee wat die mense wil hoor en jy kan afshow, kind of. Nee, ek noem dit nou afshow, maar jou talent kan. Maar kan jy nie vir my 'n country nommertjie skryf, Dani? Ja, wel, ek is nou nie goed daarin nie. Ek het nog nooit vir 'n vrou vra vir Lisa. Ek sukkel bietjie. Ek kan vir myself skryf en want ek weet nie regtig hoe om vir 'n vrou regtig. Dis nou nie een van my sterkpunte nie. Ja. Maar ek dink Hammy kan miskien. Ek sit vir jou. Wel, ek gaan nie vir julle wag nie. Ek het klaar 'n song geskryf. Nou maar toe. Yes, ek het hom klaar geskryf en ek het seker gemaak hy's op 'n sweet spot sodat ek bietjie kan vocal afshow. Nee, jy sien. Maar ek hou dit lekker lig, die lirieke en sodat die mense dit ook gaan geniet en almal gaan kan relate. Bibi, Maar dis wat ek sê mos. Dis wat jy moet doen. ek gaan nou bietjie miskien hier in die diep kant. Dis reg, ek is 'n Pisces, ek kan swem. Wat is die kans dat jy vir ons, Leandi het natuurlik vir ons hier 'n rap tune gegooi. Rap? Sy het vir ons gerap, nee, ek sê nie jy moet rap nie. Het jy ietsie daar by jou wat jy vir ons kan gooi wat miskien 'n bietjie dieper is, vocal wise? Rikus sal ons dit kan. Ja, sommer a cappella. A cappella. A cappella. Ek het julle. A cappella. Het jy iets daar wat jy vir ons kan gooi vocally, want ek meen ons ken nou jou vocal, maar nie almal daar buite. Adel doen. Adel. Ja. Wat is wat moer is Adele? Adel? O, Maar dis Afrikaans. Adele, sorry, Adel. Okay. Ja. Sê my as jy reg is. Ek is reg. Okay, wag, laat toe. Riek, moet jy iets tune daar? Maar reg maak nie. Kyk, sy het so sterk stem. Ek is bang ek blaas julle oorvoetjies. O, ek hoor jou. Moet ek bietjie terugsit? Kap hom net so. Never mind, I'll find someone like you. I wish nothing but the best for you too. Don't forget me, I begged. I'll remember you said. Sometimes it lasts in love, but sometimes it hurts instead. Ja! Ja, ek wou net gestage dive het hierso. So daar's jou huwelik verby. Jy is weer verlief. Hoor, ek sweer ek het trane hier in my oë. Wat en ek beloof nou vir julle, daai wat ons nou gedoen het was nie beplan nie. Ja, huil. Hy huil. Kyk haar. Maar Bibi. Nee, maar dis mooi. En dit is wat ek sê, daai niemand weet daai van jou nie. En wat vir my eintlik Hartseer is, want jy sing baie keer by kuierplekke. Here, die man, mense is hulle is dronk en hulle luister nie vir jou nie. Hulle nee, weet jy, hulle raas en jy's amper background musiek en dis hartseer. Ek kon jy mos net sowel 'n CD gespeel het. Ja, dit is presies. Dis presies. Maar mense moet haar boek, asseblief boek haar. Asseblief. Waar is jou besprekings? EE Factory, Events and Entertainment, yes. Maar hulle kan ons net kyk op jou social. Boek haar bietjie vir 'n show. Want hoor, laat sy vir julle flippin kom sing bietjie. Kan ek gou vir jou daai wat jy het nou Adele gesing. Adolf Foster het my eendag gebel. Adele Foster. Adolf Foster. Adolf Foster het my, en dis toe ons net begin het met Frans en Martha, en jy het ergens op TikTok het jy 'n song gedoen of jy het ergens gesing, en ek beloof nou vir jou, hy het 'n idee gehad met jou. Nog daai tyd, hy is nou nie meer daar by Select Musiek nie. Ja. Hy het 'n idee met jou gehad, 'n Adele idee. Met Bibi wat van hy het jou gehoor jou vocal en dit het nooit gerealiseer nie. Ek weet nie hoekom dit nooit gerealiseer het nie. En ek sê nou vir jou en ek is mal oor jou comedy goed en jy, want jy is moer snaaks, maar that wat jy nou gedoen het is Bibi, sê ek nou vir jou. Ag guys, ek gaan dit eendag reg kry. Ek dink die tyd sal kom vir dit. Ek verstaan ook daar seisoene. So ek verstaan wat jy ook nou doen. Dit is great. Maar ja, nee, flip dit. Ergens gaan dit uitkom. Ek sing ook baie by die Blou Hond. Dan open ek vir al die kunstenaars wat daar optree. En ek het eendag daar gesing voor Jacques de Priester. Ja. En niemand luister my soundchecks nie, want hulle is besig met hulle eie goed. Maar die ou kom sit heel voor in die leessaal en hy sê asseblief sing die liedjie klaar. Jak nou. Jak. En toe ons backstage gaan, toe sê hy vir my, hy het 'n ballade geskryf wat te groot is vir hom. Ja. Sal ek hom 'n go gee en as ek hom like, kan ek hom kry. O ja. Toe het ek dit gaan opneem en dit is die mooiste song. What? Dit is soos Afrikaans Adele vibes. Maar waar is die song? Ek het hom laat opneem, maar ons het hom nog nie release nie, want by Universal het Bino nou gesê, jy laat mense voel of hulle op vakansie gaan, girl. Yes. En daai song het nie lekker gesit in daai tyd toe ek so julle hou hom terug. Hy's daar. Hulle het gevoel hy is nie in jou DNA daai tyd nie. Yes. Okay. Maar hy lê en ek wil hom graag, ek gaan met Bino gechat daaroor, want dit is 'n goeie song en dit maak mense iets voel. Jacques de Priester se lyrics natuurlik, jy voel iets. Ja. Maar jy moet hom bietjie off camera vir ons bietjie laat ek hoor. Ek sal hom hier net hierna. Ja, ek wil net hoor wat daar net hierna. Net hierna. Terug na jou, Johan. Biebs, ons is amper klaar, maar een ding wat ek glad nie kan doen nie. As iemand vir my sê, "Hammy, vertel 'n grap." Oh, ek kan. Maar dit is vertel vir ons, maar ek wil nie, want ons wil hierdie program, mense moet voel of hulle op vakansie gaan, soos wat jy nou net ja, okay. So ons sit backstage by die Blou Hond en ek open vir Steve Hofmeyr. Nou wil ek die ys breek met 'n grappie. En ek sê vir hom, nou kom het ek ewe skielik op. Ja. En ek sê vir hom, is jy dalk my Steve pa? En hy sê, nee, hy sê, met daai krulhare sal ek maar eerder met Dozy gaan praat, chom. So he's got jokes, ja. Hy is ook so op die voete. Ja. Jy het vir my 'n grap een keer vertel, maar ek gaan dit nie vertel nie. Ek het dit voor die tyd vir jou vertel. Ek gaan hom terughou. Ek gaan hom vir 'n episode hou. Okay. O, ja. Die grappie het so, dit is mense moet aanhou kyk, as daar ooit 'n gas is wat rooi hare het. Jy sal nie, sal jy? Ek gaan hom vertel. Asseblief, as ons 'n gas het, ons hopelik kom Angelique nog by ons kuier. Angelique Gerber, Dani se dogter. Sy is 'n rooi kop. Dani se dogter. Dani se dogter. Ja. Daai was 'n fantastiese episode, guys. So as Angelique is, gaan ek daai rooi, dis 'n grappie wat jy vertel het. So dis hoekom ek dit nou sê, want ek wil hom nie claim daai dag nie. Dis die snaakste grappie vir my van alle tye, maar ons gaan nou niks weggee nie. Ja. Nee. Ek wil net gou nog 'n storie vertel voor ons klaar is, iets wat jy gedoen het. Ja. So ek en Hammy is hier in pyjamas en ek het sulke skimpy pyjamas aan met 'n klein gowntjie en sulke furry slippers. Ja. En ons skiet 'n elektrisiteitsadvertensie, daai solar advertensie. Hier by ons skiet. Ja. Ons gebruik jou huis. Ja, Hoorie, sorry, dis Eagle Solar. Hulle is 'n borgie by ons. Eagle Solar, Eagle. Ons het vir Eagle Solar aan ons kant, né? Ons het vir Eagle Solar as 'n borg vir ons program. Jannie Kriegel, baie dankie my maat. Die wat vir Jannie ken ek en hy was een keer op ontbytsake saam, saam met ou Dawie. So as jy vir jou besigheid of vir privaat Solar nodig het, skakel vir Jannie by Eagle Solar en ons sit sy detail hier op. So, Rikus, Afrikaans is 100 jaar oud hierdie jaar. Ja. En daar is 'n gevoel wat die span by Verseker gekry het dat daar 'n nuwe verjaarsdagliedjie moet uitkom. Met ander woorde, in plaas van Veels geluk, liewe maatjie. Korrek. So daar's 'n kampanje wat gaan eers hier in Augustus maand wees, maar ons wil klaar bewusmaking daar buite sit. #Verseker100. Wat is die ander hashtag? #OnsVerjaar. Is 'n kampanje wat Verseker loods. So ja, as mense al idees het daar buite of dink aan 'n lekker verjaarsdagliedjie, 'n nuwe moderne verjaarsdagliedjie Yes. vir ons taal wat 100 jaar oud is, stuur dit vir ons deur. Verseker. Nou maar toe. As hy. Beste vliegskool. Ek weet al 'n paar jaar van hulle. Ek het nou nog nie gegaan self vir vlieglesse, maar as daar is ouens, selfs as jy wil as jy dit privaat wil doen of as jy kommersieel wil gaan. Ja. Is dit die plek om te wees en hulle het, ek dink 2 simulators soos hy gesê het. Presies. Blue Chip, Ons gaan Wonderboom, al die check hulle inligting uit. gooi ons nou hier onder. Het ons vir julle al die inligting. So gee daar vir Henk hulle 'n lykie as jy ooit gedink het daaraan om jy wil 'n pilot raak. Dan gat jy. Jago. Hoor hierna. Okay. Ekskuus man. Dan gat jy. Moet ek sê, Jy moet sê. ons vriend Charles van der Heever daar in Koelsberg besit die brand Chago. Oh! Is 'n mooi brand. Padstalle, gastehuise, petrol garages. Daar's 'n nuwe petrol garage in Graafrenet nou. Ja. Met 'n KFC. By. Ja. Jy kan jou honde soontoe vat. Jy kan maak wat jy wil. Een van die lekkerste plek as jy afry Kaap toe en jy stop nie in Graafrenet by Chago nie. Maar moenie Kaap toe ry dan nie. Nee, maar Koelsberg. Ja, hulle het in Koelsberg ook, maar hulle het ons Koelsberg is eintlik die stop. Nee, maar nee, ja, nee, hulle hy het is die stop, Graafrenet maar ook. Graafrenet nou is die Ja. groot stop eintlik. Ag, gat jy. Chago. Eagle Solar. Ons skiet die advertensie en ek's in pyjamas en ek lyk vriendelik. En ek kom uit om te gaan piepie. En die girl wat boor vir water hier by jou. Hulle is O ja. besig om te drill vir water. Ja. Ken my en sy sien my in hierdie pyjamas uit Rikus Nel se huis uitloop. Ja. En sy so en ek sê dis nie soos wat dit lyk nie. Ja. En jy kom uit en jy slaat my op die bout en jy sê vir haar, ja dit is. Sy dink nou nog jy het 'n vet ish. Rikus Nel het 'n vet ish. Ja, ek onthou dit. met Bibi. Ja. Wat nie, dit is waar. Ja. Ja, there you go. Sorry Lisa. Laat dit vir jou 'n les wees, Lisa. Ja, maar Hoorie Bibi, baie dankie dat jy by ons kom kuier het. Dit was lekker guys. Thanks for having me. We love you so much. Thanks guys. Jy moet laastens moet jy gou raai wat was in jou versekerbeker gewees. Voel hoe swaar is hy nog. Ek kon dit nie afkry nie. Ja. Dit is Timjan. Daar sy. Dit was Timjan en ek ons moet gaan. Ja, Dankie dat julle ingeskakel het. Kat. net hier op twak praat. Sit hom maar Biebs. lekker Biba. Dankie guys. Mooi bly braai. Ja.